Donderdagmiddag gaan haal ek 'n vriend by die Yacht Club en op pad na hom toe. Ek gaan hom uitvat vir ete. En ons seil redelijk gereeld saam op die bootjie en ek stap na hom toe, ek stop my voertuig en ek kyk so en die meer is soos 'n spieël. Die mooiste prentjie. En die windkous by die Yacht Club hang so pap. En dit is die kondities waar jy op jou paddleboard kan ry, Michelle. Dit is epic gladde lagoon. En ek kyk so teen die weste berg wat daar ver is, daar Brenton se kant, en bo daai berg is hierdie onsaglike kwaad wolke. Is angry clouds. En ek sien hy staan asof iets uit hom uit wil bars. Dit vat my 1 minuut om van die kar af te loop na die hekkie toe waar ek op die jetty gaan waar die yachts is. En ek stap na die jetty toe en ek in die hekkie vat. Toe kyk ek na Brenton se kant toe oor die lagoon en ek sien hoe daar weer aankom soos 'n muur. En soos ek het sien, rol dit, lyk dit of die lagoon opgerol word en weggebere word. En jy kan nie die lyn sien tussen waar watervlak is en waar die lug begin nie. Dit is 'n wit skuim. En golwe hardloop voor hierdie verskynsel uit. En ek sta my mond hang oop, ek het nog nie iets so drasties gesien, van kalmte, en ek voel nog nie die wind nie. Ek sien hom net na my toe aankom soos 'n meer, en soos ek op die jetty kom, toe hy ons slaan, toe slaan hy ons met 'n mag, waar ek byna onvoorbereid is om staande te bly op die jetty. Goeters waai weg, golwe breek oor die hawe meer, en hy plus minus 30 knoop, en hy spring 10 teen 1 ongeveer na 30, 40, 45 toe. Iemand sê vir my, hulle tot en met 50 knope gemeet. En dat was geen waarskuwing. Dit was in 'n ingewing van 'n oomblik. Mense het aangegaan met hulle alledaagse goed. En toe hulle weer kyk, toe slaan die wind ons. Onverwags. Wat doen jy, wanneer die winde van die lewe jou slaan, en jy dit nie verwag nie, jy was nie gereed daarvoor nie. Dit is winde van verandering, winde van siekte. Winde van pijn, daar is groot verlies in jou leven, and you did not expect it, you didn't see it coming from any direction. Wat maak ons? Spreuke 10 vers 25, ons thema vers. Wanneer die elende, soos 'n storm kom wat alles wil vernietig. Nou mense, as jy, ek weet nie wie van julle het windstories van donderdag nie, maar allemaal hier so het die wind gevoel, maak jy ook waar jy was, en hy het gekom. Hy sê, wanneer die elende kom, soos 'n storm wat alles kan vernietig, kan 'n goddelose dit nie baas raak nie. 'N man wat God nie ken nie, sê hy kan dit nie baas raak nie. Hy stort heeltemal in duie. Maar die gelowige kan enige krisis te bowe kom. Nou weet jy, jy moet net gou dit invat. As jy gelowige, jy by die huis, as jy gelowige, ondersoek jy ons geloof. Kyk jy nog daarna, en hier is een van die dinge wat jy moet weet, as ek en jy verbind is in Christus, en ons is gelowig is, kan ons enige van hierdie storms pas raak. En dit is waar oor hierdie reeks gaan. Ons het, laas week, het ons gekyk, nee, die vorige week, 2 weke terug, dat toe die storm die disippels slaan op die see van Galilea, en die wind was teen hulle, en hulle kon nie meer roei nie, het ons een ding geleer, wat help ons staande bly? Die feit dat Jesus Christus dit raak gesien het. Hy was nie onkundig oor hulle swaar kry nie. Die oomblik toe die storm teen hulle is, sê die Bybel, en Jesus het dit gesien, alhoewel hy ver weg was van waar. Jesus weet wanneer die winde van die lewe teen jou opstaan. Ek weet nie of jy dit weet. Ons het vorige week geleer. Ons het geleer dat hy gee om as hy dit sien, en dan het ons derdens gehoor, dat wanneer die winde ontstreep, sien het hy geen net om nie, maar hy tree oor in aksie. En hy kom na jou toe in die oomblik van jou diepste desperasie. Die oomblik van die verste van kant af, die Bybel sê, hy was in die middel van die see, hy het na hulle toe gekom. Die diepste plek van die see, ver van kant af en ver van veiligheid af. Maar jy is nie alleen nie, hy sal kom. Vir my en jou wat in hom is. Ons het laas week gekyk, dat wanneer hierdie winde teen ons opstaan, en het wil die fondasie van jou huis wegruk, sê die Bybel, jy kan staande bly, as jy jou fondasie van jou huis op die rots bou. En hoe doen ons dit? Het ons gesien laas week, dat jy bou jou huis op die rots, wanneer jy, nou Jesus se woorde luister, hy sê, hy wie my woorde hoor en dit doen, is soos 'n wyse man wat sy huis op die rots bou.
En dan sal die winde opstaan, sal jou huis nie omwaai nie. Die vloede sal kom, sal jou fondasie nie wegwaai nie. Die reën sal kom en nie jou dak laat mekaar tuimel nie. Die week. Weerstaan die wind deur verbind te bly aan jou geestelike familie. Jy by die huis, weerstaan die winde van hierdie lewe, weerstaan, staan sterk, oorleef die storm. Deur verbind te wees aan jou geestelike familie. Dit was nog nooit God se droom, sy plan of sy idee met jou, dat jy enige storm wat in jou lewe inkom, enige ongeluk, enige pyn, enige verlies, moet alleen hanteer. Dit was sy plan en sy droom, dat jy sin mense moet wees wat omgee en dit saam met jou dra. Onthou julle een van die eerste woorde wat Jesus gesê het? Ag sorry. Een van die eerste woorde wat God die Vader gesê het. Een van die eerste boodskappe wat God vir mensdom gegee het. Weet julle wat dit is? Heel in die begin het hy na Adam gekyk en hy sê, dis nie goed dat 'n mens alleen is nie. Dis nie goed dat 'n mens alleen is nie. God het my en jou so geskaap. Ek en jy het ons geestelike familie nodig om staande te bly en hierdie weerstand en hierdie winde te kan weerstaan. Nou, die ander dag kyk ek na 'n incredible stuk navorsing. En ek luister na hierdie hele stuk navorsing en het begin deur te sê, meeste van ons navorsing raak in depressie en angs. Depressie en angs. En hulle verneem dat vir jare lank al, en ons glo dit en dit is nog steeds waar, word daar vir jou gesê wanneer jy aan depressie ly, dat die hoofsaaklike rede is dat dit is, hoofsaaklike rede is, is 'n chemiese wanbalans. Met ander woorde, 'n biologiese ding wat gebeur in jou verstand, in jou brein, en is 'n chemiese wanbalans. Met ander woorde, dis biologies. Okay, jy kan medisyne kry, en ander medisyne, en ek vir jou sê, as jy daar is, asseblief, gebruik dit. Dis hoekom dit daar is. Maar die navorsing gaan verder. Hulle sê toe, dat ek dink is die Wêreldgesondheidsorganisasie, en al die leiers in hierdie gebied het agtergekom. Maar, die biologiese bydra is nie die grootste bydra tot hierdie vlak van depressie nie. Maar, dat daar tot 9 bydraande faktore is, en net 2 van hierdie bydraande faktore chemies van aard, en dit met ander woorde biologies van aard is. Maar laat al die ander bydra, sosiaal, en die manier hoe ek en jy interaksie het met die wêreld en met mense. Sosiaal en psigies. So die grootste bydra volgens hulle vir depressie, is sosiaal hoe ek en jy met mense verbind. Nou, ons weet, en al die statistieke wys het, dat die mensdom vandag baie meer depressie ervaar as wat jare gelede was. Ons het al ons medisyne, ons het al ons sielkundiges, ons het al hierdie goed in ons lewe, maar depressie neem baie skerp. As jy na grafiek kyk, dan is dit 'n baie, baie skerp grafiek. Depressie en angs neem toe in die wêreld. Waarom? Waarom? Hulle verneem, dat dit in my en jou DNA ingeskryf word. Dat dit is hoe ons geskape is. Hulle begin deur te sê, dat jare, jare gelede was my en jou oervoorouers, ons oervoorouers, was in tribes gewees, in communities gebly. Die tribes was uiters belangrik vir hulle oorlewing. Hulle het in die veld gebly, hulle moes skuilings maak, hulle moes in die nacht hulle self beskerm teen die wilde diere wat allemaal groter as hulle was, en jy was op die spyskaart vir aandete vir die wilde diere. Op grond daarvan moes hulle in communities wees, tribes wees, wat mekaar verdedig. Dan moes hulle uitgaan en jag. Die diere was groter as hulle, hulle kon nie een uitgaan, hulle het as 'n tribe uitgegaan, en gaan jag, en kos ingebring na die tribe toe. So die tribe het veiligheid, kos en oorlewing gebring. Dit het so gebeur, dat wanneer jy vir een of ander rede dan geïsoleer was vir 'n termyn, het daar 2 goed met jou gebeur, angs en depressie. Waarom? Dit was nodig. Baie mense, ek is baie lief daarvoor om te surf, en dan vraag, hoorie, maar is jy nie bang as jy 'n haai sien? Ek het al 1 keer 'n haai gesien, en in 2 haai op 1 slag gesien wat op my afkom. Ek sal nie sê vandag dit was groot haai gewees nie, dan sal ek jok, maar as ek om die braaivleis vier, sal ek vir jou sê, dit was verskriklike goeders. Maar hier in die kerk sal ek sê, dit is seker so 2 meter haai. Maar die angs wat van onmiddellik af in my
in my wees ingekom het, was onbeskryflik. Ek draai om en ek probeer een klein golfie vang om het uit te kom, ek val van die golf af, ek val asof ek op water val, ek op konkreet val, ek hop net so terug op die bord, en ek staan, ek sê vir julle, ek gaan uit, en incredible hoe vinnig die angst gekom het, is het reg of is het verkeerd? Angst kom in vir oorlewing, aanhoudende angst, en die aanhoudende vrees sit om in 'n diep depressie. Julle wil my depressie, as ek op haai surfboot moet bly vir 'n termyn, paar dae in die haai sirkel om my. Nou, hulle sê dat twee goeders toegeneem. So met ander woorde, wanneer jy alleen is, dan het angst en depressie toegeneem in jou hart, in jou lewe, en dit was waar jy was. Nou, hou het een kant. So wanneer jy geïsoleerd was, nou, navorsing wys, dat die mensdom was nog nooit so alleen soos vandag. En die kurwe van isolasie in die mensdom en die kurwe van depressie loop hand aan hand. Daar's korrelasie. Ek kom agter en hulle sê in die navorsing dat wanneer die tyd toe kar radio's ontdek is of ontwerp is en gemaak is, was toe suburbs buitewyke begin 'n opsie word vir mense om te leef in buitewyke. Hulle sê want mense was nie bereid om stad toe te ry vir werk ver alleen in die kar, vir 'n uur of 'n half uur in die kar alleen nie. Toe radio ontwerp was, toe sê hulle, dit vatbaar gemaak om in 'n suburb te bly, want nou sit jy in die kar en jy hoor stemme, jy is nie alleen nie. Hulle sê, dit het moontlik gemaak vir mense om ver van die stad af te bly. Nou hoor jy stemme, jy dink jy is alleen nie, maar eindelijk is jy alleen. Maar jy kan dit hanteer. Toe kort daarna toe kom TV. TV het gemaak, dat jy met my vier hoef te sit nie, want ons daar gesit en stories vertel. Ons het om die kombuistafel gesit in Suid-Afrika met die groot koffiepot op die koolstoof en allemaal het in die kombuis by mekaar gekom. Daar was 'n ander type van community. Stories getel, saamgesels, saamgekuier. Toe die TV kom, nou bly ons stil en ons kyk na 'n prentjie en jy hoef nie meer in die community uit te wees. Jy kan nou alleen by jou huis wees. Ons raak meer geïsoleerd soos wat tegnologie toeneem. Nou kom ons praat oor internet. Nou kan jy van die huis af baie dinge doen. Jy hoef nie meer tussen mense te wees, jy kan nog meer geïsoleerd wees. Soos wat isolasie toeneem in die wêreld, so sê hulle neem depressie toe in die wêreld en angst toe in die wêreld. En dan laastens, nou is dit nog erger. Nou het ons elkeen 'n device, een of ander smartphone, iPad of 'n device. En dit maak die volgende. Nou kan 'n gesin van 4 of 5 in een huis wees, elkeen in sy eie kamer, sy eie dingetjie kyk. Want ons is nou advanced. Maar jy is meer alleen as ooit. Ons besef het, want ons hoor mense stemme, ons sien gesigte, en ons dink ons is verbind deur social media en alles wat vir ons gebied word. Dit het daartoe gelei, dat in die 22ste eeuw waar ons onsself bevind, die mens dan meer geïsoleerd leef as ooit. As ooit tevore. KFF. Ek gee net so 'n bietjie navorsing, wat ek wil vir julle wys waar wil ek uitkom. KFF, 'n navorsingsmaatskappy wat net in die VSA navorsing doen, het bevind dat tydens COVID, is daar 4 uit elke 10 volwassenes wat aanmeld dat hulle nou sukkel met depressie. 4 uit 10. So tussen julle, 4 uit elke 10 mense sê, van COVID af sukkel hulle nou meer met depressie. Hulle het die grafiek opgetrek dat tydens 2019 tot 2020, 11% van hulle bevolking, het hulle gesê, ly aan depressie. COVID het gemaak, dat tussen 2020 en 2021, 41% mense, hulle sê, en ek haal net aan, vinnig hieronder, hulle sê, as the pandemic wears on, ongoing necessary public health measure expose many people to experiencing situations linked to poor mental health outcomes, such as isolation and job loss. Isolasie en werkverlies. Maar denk mooi, werkverlies is ook een vorm van isolasie. Waar jy in een tribe gewerk het, in een community gewerk het, nou is jy by die huis, niemand het jou meer nodig nie. Isolasie. Ookom sê ek dit. Ek sê dit alles, om vir jou te sê, God het jou nie geskapen om alleen te leef. Alleen kan jy nie leef nie, functioneer nie, en nog meer as die storms en die ellende van die lewe kom, soos 'n storm wat oor hier water hardloop na jou toe, kan jy dit nie hanteer as jy alleen is.
Nou kom ons gaan skrif toe. Kom ons gaan maak die Bybel oop en hoor wat hy sê. Efesiërs 4 vers 11 tot 14. En dan gaan hierdie skrif opdeel in klein stukkies en ons gaan vinnig daaroor praat. Efesiërs 4 vers 11 tot 14. Hy sê die volgende. Hy het sommige as apostels gegee, ander as profete en ander as evangeliste, en ander as herders en ander as leraars, om Godse mense toe te rus vir hulle dienswerk. So die eerste tree, wat moet ons sien? God gee aan sekere mense gawes. Daar spesiale gawes wat hy aan mense gee. Jy het niks gedoen met te verdien nie, hy het dit vir jou gegee. Hierdie gawes wat jy gekry het, moes jy iets meer doen. Wat moes die gawes doen? So ek is 'n leraar, wat is die gawe wat God vir gee? Waarom gee hy dit vir my? Die Bybel sê hy het my gegee sodat ek die heiliges moet toerus, of die ander woord is God se mense moet toerus, of 'n ander woord is God se kerk toerus. Waarvoor moet ek die kerk toerus? Hy sê die volgende: vir hulle dienswerk. So, kom ons sê vir ander woorde, my werk, ek het 'n gawe van God gekry, hier is ander van julle wat hier sit, wat ook gawes gekry het, daai gawes is gemaak om die Godse mense toe te rus, sodat hulle heilige dienswerk moet doen. Heilige dienswerk. Wat is jou heilige dienswerk? Dis jou bediening. Elkeen van julle hier wat hier sit, het 'n spesiale gawe by God gekry, hoe jy 'n bydrae kan maak, tot sy koninkryk, tot sy kerk, tot hierdie wêreld. Okay. So ons het gawes gekry, daai gawes is om hierdie community te bedien, sodat hierdie community baie beter kan funksioneer en hulle gawes kan uitleef. Hulle werk is, wat is ons werk? So wat is julle werk? My werk is om julle toe te rus. Saam is ons werk om wat te doen? Nou, jy het nou dienswerk, wat is jou werk? Hy sê, hulle werk is om Christus se liggaam op te bou. So my en jou werk is om nou saam my eie heil te vind, nee, maar jy koninkryk, nee, te kyk dat ek groei in die Here, selfs nie, alhoewel het ook belangrik is, maar jou werk is, om die liggaam van Christus op te bou. Wat is die liggaam van Christus? Die liggaam van Christus, mense, is die kerk, sy liggaam, aan die naam van hom, die bruid van Christus, dis dit wat Christus kom haal, wanneer hy weer kom. So sy liggaam word represent, voorgestel, deur die gemeente. So wat is my en jou werk? Ek het gawes gekry, jy het gawes gekry. Daai gawes help ons mekaar en bou ons mekaar op, sodat jy jou geestelike gawe kan uitleef om wat te doen? Om sy gemeente, sy kerk, sy liggaam op te bou. So hier gaan oor die opbouing van God se liggaam, wat ons noem jou geestelike familie, is jou kerk. Dan sê hy, so sal ons uiteindelik allemaal deur geloof en deur dat ons die Seun van God ken, tot 'n eenheid kom. So ons geloof en ons kennis van Christus bring ons tot 'n eenheid. So hy sê, is een liggaam en ons word 'n eenheid. Wat beteken dit? Wat beteken ons word 'n eenheid? Ek wil jy moet mooi verstaan, ons word 'n tribe. Jy word 'n tribe. Jy is nie 'n individu nie. Jy is nie alleen in hierdie wêreld nie. Jy vuis nie hierdie wêreld weg nie. Ons word 'n eenheid. Ek staan in die week toe daar by die yachtklub en ek kyk in die water. En ek sien hoe mullets omtrent 10 cm lank, omtrent 2000 van hulle, soos een liggaam beweeg. Jou eerste ding is iets groots wat jy sien. As jy mooi kyk, dan is dit 'n klomp klein visies, wat groot lyk, wat sterk is, wat baie oë het, wat gevaar kan sien. En jy moet sien, as die hele groep beweeg, beweeg hulle soos een, maar het jy al gesien as een van die klein visies achterblij? Wat gebeur met hom? Hy is geïsoleerd. Hy is in gevaar. Die leervisse in hierdie lagoon het hom op hulle spyskaart. Die kabeljauwe het hom op hulle spyskaart. Hy weet het. En wat gebeur? Waar hulle allemaal so graceful gaan, is daai netjie so. Wat is dit? Angs en depressie. Tree in, wanneer hy geïsoleer is. So hierdie skrif sê, ons het gawes gekry, daai gawes bedien ons mekaar, sodat ons elkeen ons dienswerk kan doen, so jy ontdek jou gawe, jy ontdek jou bydrae, jy vind jou dienswerk, sodat ons hierdie liggaam kan bou, en hierdie liggaam is 'n eenheid, en hierdie eenheid, raai wat? Is groter as jy alleen. Hierdie
lichaam is een eenheid en hierdie eenheid is groter als wat jij als een individu is. En daarom bied het voor jou onzaglijke veiligheid. Dat hou jou veilig. Hoor nou. Hij sê nou, dan word het die lichaam gevormd en sê hy, een volmaakte mens, wat aan die standaarde van Christus' volmaaktheid voldoen. Nou, ek het al baie hierdie skrif gehoor, en ek ken hierdie skrif baie goed, maar hierdie week het iets vir my oopgegaan. Want baie keer hoor ek, hy word gepreek, een volmaakte mens, dan denk jy nou, jy word volmaak, en ek word volmaak. Ek word volmaak, en ek voldoen nou aan al die vereistes, soos Christus se lichaam aan die vereistes voldoen. Dit is een volmaakte mens, wat aan die standaarde van Christus se volmaaktheid voldoen. Maar iets pla my nie week, want ek weet, ek is nie volmaak. Is jy volmaak? Vervraag, is jy volmaak? Is jy volmaak in jou geestelike leven? Nee, is daar weakness? Ja, daar is. Is daar sonde? Ja. Jammer om te sê, maar daar is nog sonde, en ek het nog Godse genade elke dag in my leven nodig. En toe ek hierdie ding mooi deurlees, toe kom ek iets achter. En ek wil het met julle deel. Dit is die openbaring wat ek hierdie week gehad het. Ek het dit getoets ook met ander christene, met ander leiders, so ek wil nie net iets deel wat ek nie voel, dis die richting wanneer ek beweeg nie. Hierdie volmaaktheid is nie die individu nie, die volmaaktheid is die lichaam wat ons saam skep. Hoor nou mooi, hy sê, ons skep nou een lichaam, ons is nou saam in hierdie lichaam, een volmaakte lichaam, wat aan die heerlijkheid en die standaarde van Christus voldoen. So ons skep iets wat volmaak is, en ek en jy wat in daai iets is, word nou deel van daai volmaakte iets. En dit beteken, ek en jy word nou die lichaam van Christus. Ek en jy word die bruid van Christus. En daarin is ons redding. Die Bybel sê, Christus kom eendag wat al? Sy bruid. As ek en jy deel van daai lichaam is, dan word ons sy bruid. En daarin is daar vir jou en vir my redding, met ons weaknesses, ons belui Christus, ons is deel van hierdie lichaam, maar nou, waar jy sterk is, is ek zwak, waar ek sterk is, is iemand anders te wees zwak, en so staan ons by mekaar, en ons raak iets groters as wat jy alleen is. Mense, die kerk was nie een menselijke instelling nie, die kerk was christelijk, Christus, Jesus selfse instelling, dit was sy master design, hoe mense met swakheid saam kan kom en iets groters kan raak as jy lewe self. That's why God created us to become together in unity to become his body. En daarin sê hy, hoor wat sê hy nou, wanneer jy nou hierdie lichaam is, wanneer jy in hierdie lichaam is, deel van hierdie lichaam is, want ons praat oor hoe jy blyk staande in die winde, hoor wat sê hy, dan as een mens ons met slinksheid en slimstreke op verkeerde paaie wil hy, sal ons nie meer weer soos klein kindertjies nie. Ons sal nie meer omgewaai of weggewaai word deur die winde van elke ding wat hulle verkondig nie. Hy sê, daar kom nou winde, daar kom stormwinde van leuns. Jy al die TV aangesit deesdae, kan jy alles glo? Jy al politiek geluister, kan jy dit net glo? Daar kom al die leuns. Hy sê die winde van leuns gaan jou nie omwaai nie. Hoekom nie? Want jy is deel van een groter lichaam. Jy is sterker as wat jy is, as wat jy alleen is. You are part of God's body. Jy het een geestelike familie, wat saam met jou dink, saam met jou lach, saam met jou huil. Jy is iets groters as wat jy op jou eie kan wees. Mense, dis my boodskap vandag. Ek en jy kan staande bly, wanneer ons in mekaar saam in eenheid kom en Christus se liggaam word. Ek wil dit ons half opsom. So ek het gawes gekry. Nie baie nie, maar die gawe wat ek het. Is dit tot my voordeel, mense? Nee. My gawe is tot jou voordeel. Om wat te doen, om jou op te bou, om wat te doen, om volmaak in Christus te wees in sy lichaam, wil jy volmaak wees, dan deel van die kerk is, dat ons mekaar met mekaar sy gawes opbou, dat jy groter kan wees as wat jy is. So as ek in jou skade wees, staan met jou gawe, raai wat, dan maak jy, dat ek meer volmaaktheid van Christus word. Jy maak my meer volmaak. Ons bring mekaar,
ons raak mis, ek skuil in jou sterkte, jy skuil in my sterkte. Ons geef vir mekaar skade weer. Liewe gemeente. 1 Korintiërs 12 kom Paulus, hy sê, net soos daar liggaam is, het hy baie lede. En die een van die lede is geskape vir homself nie. Die nees kan nie in homself sê, ek is net een nees en is al wat ek nodig het nie. Hy sê, daarom het God vir elke liggaamsdeel een unieke gave gaan gee, gelees in Korintiërs 12. En elke genadegave, hy sê, allemaal van ons het genadegave is om die andere een op te bou, om die volheid in Christus te word. So staan ons sterk. Allemaal van ons gaan een dag en een tyd he, wanneer die winde van die lewe teen jou opstaan. Soms kom het op een slag, tyk hier is een ou swak en ander ou is sterk, maar maak nie saak wat nie, ons as kinders van die Here in die lichaam van Christus, gaan mekaar kan bystaan. Daar word groot gepraat van een derde golf van COVID, wat op pad is en dalk al hier is, hoor ek. Weet nie hoe ver is al van huis na af nie, maar ouwens, ons het tot dusver oorleef. Ons het tot dusver mekaar bygestaan. Soms kon ons hier by mekaar kom en dan is online gekom, van julle is nog nie hier nie, en dit is raag. Jy is nog steeds deel van een groter lichaam. Saam sal ons staan. En as jy vandag hier is, of jy hoor online, en jy nog nie ingeskakel, en jy voel nog nie deel van die familie nie, kom gesels, kom praat met ons, bel ons, stuur 'n boodskap, ons wil graag jou help, om in te skakel, dat jy weet, jy is veilig. En hier so, ek wil jy nou mooi sê, 'n handtekening maak jou nie deel van die liggaam van Christus nie, 'n papierwerk maak jou nie deel van die liggaam van Christus nie, dis wanneer jy saam met ons is, saam met ons glo, dit is wanneer jy deel is. So, ons gebed is, daar waar jy is, laat die Here jou sal bystaan, jou sal begelei en jou sal help, om die winde van die lewe, die seer en die pijn, dood en siekte, verlies, vernietiging, kan oorleef en staande bly. Dit is Godse droom vir jou. Gemeente, daar waar jy is, het jy ervaring, het jy behoefte, het jy hulp nodig, kom ons bid saam, kom ons vertrou die Here. Kom ons buig ons hoofde. Jesus Christus, ek weet soos ons vandag hier is, is die van ons wat behoefte het, ek weet die finansiële verlies tussen ons mense, inkomste verlies, werksverlies, ek weet die klomp mense wat in isolasie is, Vader, ek wil bid dat hulle vandag die warmte van Godse liefde sal ervaar. Ek wil bid dat hulle die genade van God sal ervaar. Soos ons vandag kan intree vir mekaar en mekaar kan opbou. Here, mag jy deur die gees ons mense kom genees. Ons mense kom versterk. En mag jy ons as gemeente begelei om na 'n plek toe te beweeg, waar ons meer weet wat het beteken om in mekaar en saam in gemeenskap te wees. Help ons en leer ons, Jesus, sodat ons, die lichaam, een volmaakte mens, aan die standaarde voldoen van Jesus Christus. Beskerm hierdie lichaam, in Jesus naam. Amen. Baie dankie gemeente, mag Here jou seën. Weer die week wat voorlê, gaan uit met die seën van Christus, jy is veilig. God sien jou raak, God gee om, en hy kom op die uur van jou grootste desperasie. Weet dit, loop met dit. Seën, dankie.